Nommer 1 was, vriende, dit sal getoets word. 'N Konstante geloof sal getoets word. Nommer 2 was, dit sal getuig. En nommer 3 is, 'n konstante geloof is gegrond in gebed. Dis gegrond in gebed. Vriende, Daniël het presies geweet. Hy het geweet wat gaan gebeur as hy gaan bid. Hy het geweet wat die uitvloeisel daarvan gaan wees, maar hy het gekies om die Here te prys en om hom te aanbid en hom te dank. En bo aan jou raamwerk was hierdie versie. Bo aan jou raamwerk het daar gestaan dat Daniël hom voorgeneem het om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie. Nou wonder jy, hoekom gaan ek terug? Wel vriende, wat jy moet weet is dat Daniël nie net moreel wou rein bly nie. Hy wou nie net, onthou hy was 'n Jood toe hy daar aankom, maar hy wou ook seremoniële reinheid handhaaf. Dit was vir hom belangrik. Hy wou in alle omstandighede God behaag. Hy wou hom bly maak in alles wat hy doen, nie net met die morele dele van sy lewe nie. En vriende, Daniël kon getrou en konstant wees in sy geloof, omdat hy konstant was in gebed teenoor God. Kommunikasie, vriende, vir my en vir jou, dis belangrik. Kommunikasie is een van die eerste dinge as jy vra, ons het daai op die kamp ook verlede jaar met Dominic Chris daai dingetjie ingevul. En kommunikasie was een wat weer eens heel bo was as dit kom by waarmee mense sukkel in verhoudings. So vriende, kommunikasie binne in enige verhouding is belangrik. En kommunikasie, vriende, wat ons dan moet weet is kommunikasie is dan vir die Here belangrik. En wat gebed doen is, gebed bring vir my en vir jou in die teenwoordigheid van God. En dis is dit vir hom belangrik en van kardinale belang. Ek sê nie so nie, vriende. Dis nie ek wat dit sê nie. Die woord van God sê vir ons in die Nuwe Testament ook in 1 Tessalonisense 5, 17 tot 18. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Paulus, of hulle praat nie net een keer daaroor nie. Kolossense 4 vers 2 staan weer. Volhard in gebed. Wees daarby waaksaam en dankbaar. Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Vriende, mag ons in ons gemeente ook gegrond wees in gebed. Mag ons die Here Jesus aanroep in Jeremia 29 vers 12 tot 13, almal ken nommer 11, en 12 tot 13 sê, dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. En dan verklaar hy dit verder en hy sê, hoe lyk dit? Johan het al 'n klomp boodskappe gegee oor gebed en ek sal vir jou aanraai om te gaan kyk as jy wil verstaan wat dit is. Want hier verduidelik hulle vir ons, julle sal vra na my wil, God se wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Vriende, God het Daniël gered, uit die leeukuil uit, omdat hy God se wil nagejaag het, en nie sy eie nie. En mag dit vir my en vir jou ook aanmoedig om dieselfde te doen.